Ek gaan nie die video nou vir die 4de keer maak, want ek het hom nou 2 keer per ongeluk nie opgeneem nie, en toe stap my skoonseun hierin. Okay, ons gaan nou kyk na die faktore wat 'n chemiese reaksie tempo beïnvloed. Ons het eintlik al klaar gepraat oor die aard van die reagerende stowwe, daar word nie veel oor gesê nie, maar ons gaan nou kyk na die ander 4 faktore wat jou reaksietempo beïnvloed. Daar is verskillende maniere om reaksietempo te meet, né? Jy kan dit doen of deur die massaverlies van jou reagense op 'n spaaltjie te gaan meet. Jy kan gaan kyk na die tempo waarteen gas vorm, met ander woorde jou produk vorm. Dis 'n manier om ook vas te stel hoe vinnig jou reaksietempo is. Jy kan gaan kyk na kleurverandering van jou reagense, wanneer hulle verander in produkte, hoe vinnig dit plaasvind. Dit gee vir jou ook 'n aanduiding van jou reaksietempo. Okay, so as ons na 'n grafiek gaan kyk van jou reaksietempo, soos 'n grafiek, hierso gaan ek nou vir julle grafiek teken. Hierdie is my aantal mol reagense teenoor die tydsverloop. Nou, jy begin mos met 'n groot hoeveelheid mol van jou reagens. En dan begin die reagense al hoe minder word, totdat ek my eindpunt bereik, totdat niks meer reagense oor is. Kom ons sê dit het by 10 sekondes gebeur. Goed, dis hoe jou grafiek gaan lyk. As jy raaklyne gaan trek op jou grafiek, sal jy sien hier by 1 sekond, kom ons teken daar 'n raaklyn, het jy 'n baie steil helling. Wat sê dit vir jou ten opsigte van jou reaksietempo, die mol per sekondes wat gereageer het? Dit gaan baie hoog wees. Hoe meer jy kom hier by 9 sekondes of by 8 sekondes, is jou helling baie platter, né? So die hoeveelheid mol per sekond wat vorm, gaan baie minder wees. Nou, hoekom gebeur dit? Hoekom bly die reaksietempo nie presies dieselfde nie? Dit is omdat jou reagense al hoe minder word. En hoe minder jou reagense is, hoe minder is daar om produkte te vorm. Ons kan dieselfde grafiek gaan teken vir die mol produk teenoor die tydsverloop. Aanvanklik begin jy met niks mol produk. Okay. En dan, soos wat jou reagense baie vinniger minder word, gaan jou produkte baie vinniger meer word, nee. So jy gaan aanvanklik 'n steil helling hê, en tot by 10 sekondes, en daarso is my reaksie nou voltooi. Ek maar 'n bietjie ronder trek ons. Nee. So as jy nou hierso gaan kyk, gaan jy presies dieselfde helling hê by 1 sekond. Vir die vorming van jou produkte as wat jou reagense minder geword het. En by 8 sekondes gaan jou helling baie later wees, want die reaksietempo neem af. Okay. So hierdie 2 grafieke moet jy ook kan interpreteer. Dit het nou niks regtig uit te waai met die faktore wat jou reaksietempo beïnvloed nie. Dit lei net vir jou aan hoe jou reaksietempo of jou mol reagerende deeltjies afneem teenoor tyd en hoe jou mol produk toeneem teenoor tyd. Okay. Wat kan hulle vir julle by hierdie grafieke vra? Hulle kan vir julle vra om die gemiddelde reaksietempo te gaan uitwerk. En hulle kan vir jou vra om, partykeer sal hulle mag moontlik vir jou vra om die oombliklike reaksietempo te gaan uitwerk. Byvoorbeeld by 1 sekond. So by 1 sekond gaan jy tot daar, jy teken 'n raaklyn en jy werk die helling uit met wiskunde. Ek gaan dit nou nie vir julle verduidelik, julle weet hoe om hellings uit te werk. Okay. Goed. Nou gaan ons kyk na, kom ons gaan net gou na die definisies toe. In jou SACS dokument staan daar by tempo van reaksies by A, definieer reaksietempo as die verandering in die aantal of konsentrasie. So hier sal ons nou mol gehad. So dit word die aantal mol of konsentrasie, as jy met vloeistowwe gewerk het, reagerende deeltjies of produkte per tydseenheid. Okay, so dis jou definisie daarso. Ons het klaar gepraat oor die gemiddelde reaksietempo en dan kom ons nou by die faktore wat ons reaksietempo beïnvloed. Okay, goed. Net hierso pause gehou.